Things are not all as graspable and sayable as on the whole we are led to believe. Most events are unsayable, occur in a space that no word has penetrated. And most unsayable of all are works of art. Mysterious existences whose life endures alongside ours, which passes away. Dit is 12 schilderijen oor die Karoo. En die focus is eigenlijk op die ontvolking van die platteland en die verval waarmee samengaan. En hierdie 12 skilderye is allemaal binnenruimtes van huise. So jy sien eintlik die Karoo vanuit die huis. Jy sien die Karoo in die huis soos hy nou is. En dan dis verskillende aspekte. Daar's bijvoorbeeld die pere, die diere, skape en dan ook net die verval of die leegheid. Die klem van nie soseer die verval nie, maar die leegheid en die verandering. En jy weet dat dinge alles verander met die tyd. Die skilderye is gebruik gemaakt grotendeels van glasuurtegniek. En dit is waar jy kleur opbou, eerder as wat jy een gemengde kleur gebruik. So as jy wil groen hê, werk jy met geel en blauw, dan kry jy groen. So hierdie kleure is nie vaste kleure van die mure van hierdie buiteruimtes nie. En vir my het dit 'n ooreenkoms, het ek hoop ek, met die aard van herinnering en verbeelding wat nie vas is nie, dit skuif en dit is onvas eintlik. So elke van hierdie verhale van hierdie skildery het ook eintlik 'n soort van narratief of verhaaltjie daar agter. Eerste instantie waar ek daar aangekom het en tweede instantie, jy weet wat mense daar uit kan aflei. So, dit is nie net 'n abstrakte idee nie, dit is ietsie konkreet daaromtrent en jy vermoed daar lê 'n storie af. Vir my was die Bruitenbach-sentrum eintlik ideaal. Eerste instantie, dis die hele, die Karoo Afrikaanse leefwêreld. So as jy dit in die stad sou hê waar ek my vorige uitstalling gehad het, dan jy baie gemengde gehoor in terme van mense se agtergrond en verwysingswêreld. Terwyl as jy Wellington toe kom wat al halfpad Karoo toe is, kan jy staat maak op mense met 'n gedeelde ervaringswêreld en herinneringe en assosiasies. Nie dat die mense van die Karoo kom nie, maar hulle het 'n aanvoeling, dink ek, beter daarvoor, want die landskap in die Afrikaanse gemeenskap, dink ek, is so basies en so kern gegewe en die taal het alles hang saam. Jy weet die Karoo, vroeger was hy 'n bietjie meer Engelstalig, maar of was daar ook meer Engelse mense, maar nou is dit 'n Afrikaanse wêreld. En ek het gedink, en natuurlik ek het ook 'n assosiasie met Bruitenbach. My proefskrif was oor die poësie van Bruitenbach. So ek ken die Bruitenbachs vir my Joland vir 'n lang tyd en aan my kred. So is my bietjie soos 'n familie affair. Is my baie lekker om te wees. Ja. Is eintlik twee reekse skilderye. Die grootes is die binnenruimtes wat intieme ruimtes is. En dis eintlik 'n bietjie ironies dat hulle op groter toe is, terwyl die kleiner skilderye is van die buitekante van huise wat eintlik in werklikheid groter is as die ruimtes wat op die groot toe kan. Maar vir my was dit was eintlik pasliker, want dis ook net gedeeltes, nooit 'n volledige huis nie. Want dis meer onprivaat. So buite, dit was almal sien. Jy weet, so dit kan jy maar klein maak want mense weet waarvan jy praat. Terwyl die groot skildery met die glasuurtegniek gemaak is, is die kleintjies net op 'n konvensionele manier gedoen van met olieverf wat jy die kleur, jy meng hom nog, maar die kleur kom eintlik uit die buis uit. En dit is 8 klein skilderytjies en dit is almal huisies, buitekante of geboue in Richmond, dis die agterkant van die muur.
museum, is die huisie wat dan aan die Potkraal gebleven, waar die Liebenbergs blijft. Het is allemaal plekken wat ons ken uit ons jeugd, maar nou is meeste van hulle leeg en gegrendel. So dit onderstreep diezelfde gevoel als die grootste boerderij.